Goeiemôre. Ek wil net graag vandag met julle gesels. 'N vroutjie het met my kontak gemaak wat sy by my wil gehoor het dat sy is klein gedoop en is dit die Here se wil dat sy weer moet doop. En toe voel ek gebruik van hierdie geleentheid vandag om nie net vir haar terug te antwoord nie, maar ook die wysheid wat God vir my gegee het met almal te kan deel. As ons sien die buitenkant, hoeveel verdeeldheid is daar tussen Christene, hoeveel verskillende kerke daar is, is dit groot rooi ligte vir ieder en elk van ons, om die waarheid te sê, God se gees praat uit twee monde uit nie, en ja, God se hemel, in God se hemel, daar nie rassekwota nie, daar is nie verskillende klomp kerke nie, jy het of die Heilige Gees of jy het hom nie. En dit maak 'n mens bekommerd as jy sien hoeveel verskillende kerke en elkeen het sy opinie wat hy afdruk op die woord van God en ja, op die einde van die dag, mense luister na hulle self, na ander, maar hulle luister nie na die Heilige Gees nie en ja, dit wat die Here met my ook gedeel het vroeg in my bediening, weet ek ook, maar partykeer soos 'n dwaas geredenering gestry oor die klein doop of die groot doop, wat die een is nou reg en joh, Satan het al baie verdeeldheid op so 'n manier gesaai, maar ek gaan vandag die wysheid wat God met my vir my geleer het, gaan ek met julle deel en mag dit elkeen van julle se harte aanraak en mag julle antwoord kry wat baie van julle miskien op julle harte dra, wat julle bid vir die Here af. Ek wil begin en ek wil vandag dit hard en duidelik maak dat die Bybel is hard en duidelik wanneer God 'n mens oproep en wanneer jy jouself oproep. Ongelukkig leef ons in 'n wêreld wat die werk van God 'n beroep geword het, soos 'n dokter en 'n professor en 'n advokaat en 'n skoolonderwyser en verstaan jy dit het 'n beroep geword om 'n geestelike leier te wees in die land en in hierdie wêreld en daar's 'n groot verskil as jy jouself oproep en wanneer God jou oproep. Wat ek bedoel daarmee is as jy in standaard 6 of 7 of 8 besluit, luister ek gaan swat vir 'n dominee, jy stap uit matriek uit, stap jy uit die skool uit en jy gaan na 'n universiteit, tersiêre instelling toe, jy gaan swat as teoloog vir jou 6 of 7 jaar, hoe lang dit ook al is, en as jy daar klaar geswat is, en jy het nou klaar die toetse geslaag, ontvang jy nou jou sertifikaat of jou balkie, en dit is automaties jou toestemming, om in die naam van die Here te begin praat, mense te trou, mense te doop, mense te begrawe, en die wyse te verkondig, jy het mos nou jou balkie, jy het mos jou sertifikaat, maar op die einde van die dag, daar's 'n groot verskil as jy jouself oproep wanneer God jou oproep. As ons kyk in God se woord ook, jy kan gaan sien 100% die Bybel maak onderskeiding van leiers en konings en profetiese priesters en profete in die Bybel wat deur God opgeroep was. Kan jy sien daar was vrug en seën in hulle werk en die Gees het die praatwerk deur hulle gedoen. Daar was seën en vrug op hulle leierskap in die land, wie ook al die leier of die koning of die president van die land was. Daar was seën en daar was vrug en die mense het nie die leiers gekies nie, God het die mense gekies. En jy kan duidelik ook sien, daar waar konings aangestel was in Israel en in Juda en of 'n hoëpriester sommer aangestel word, as enige persoon as priester aangestel word en in die naam van die Here praat, daar was 'n groot verskil as God jou oproep wanneer jy jouself oproep. En daar waar mense hulle self opgeroep het, of dit nou koning, president, leierskap, hoëpriester, wat hy ook al is, ewen regterskap, is daar 'n ongelooflike groot gemors, want dit is niks anders as die anti-kris nie. As ons kyk na ons eie land, kan jy jouself vra dat die leier wat voorstaan, wat voorstap, of mense daai persoon gekies het en of God daai persoon gekies het. Op die einde van die dag, jy moet by die stem van die Heilige Gees hoor. Dit is nie vir my om te oordeel, straf of te vergeld nie, maar ja, die Here het my dit geleer. Dat daar is 'n groot verskil as jy jouself oproep en wanneer God jou oproep. En ongelukkig, baie van ons kerke, wit, bruin en swart in hierdie land en hierdie wêreld is vrot van mense wat hulle self opgeroep het. En dis hoekom alles so verlate lê en verwoesting gesaai word, dat God se gees nie beweeg nie en wat ons nie die geloof, ons sien nie ons God se teenwoordigheid in hierdie land is, omdat almal die Bybel swaai en draai om by hulle eie behoeftes in te pas. En dis ongelooflik jammer, baie mense vra my, Koert, wil jy jou eie kerkie? Ek staan nie belang in my eie kerkie, ek
stel belang in die een liggaam van Christus wat 'n geestelike liggaam is en ek sal enige kerk ondersteun wat Jesus Christus as koning en verlosser aanbid en dien, maar die volle waarheid moet suiwer. Dit help nie ons bedien mense met 'n halwe waarheid nie en ongelukkig is daar baie mense wat deur valse leerstellings en valse leermeester bedien word. Onthou die woord leer ons ook in Matteus 24:24. Ons moet op die hoede wees vir valse Christusse en mense wat die valse profete wat op ons pad sal kom en ja, hulle sal allerhande wonderwerke en tekens ook doen om selfs die kinders van God te probeer, hoe kan ek sê, afvallig maak. En dit sal natuurlik nie gebeur as jy die stem van die Heilige Gees kan hoor nie. Dis hoekom staan of Jesus baie konsentreer oor die stem van God. Jy moet God se stem kan hoor. Jesus Christus het gesterf daarvoor. Hy het die vloek aan die kruis geword sodat ons elke seën en belofte van God kan ontvang. En as jy in waarheid die Heilige Gees van God ontvang het, ontvang jy dieselfde Gees wat Jesus, Paulus, Petrus, Stefanus, Jakobus, Stefanus, Filippus, al daai mense ontvang het. Ons ontvang dieselfde Gees en God is gister, vandag, môre altyd dieselfde. Jesus Christus of die Vader het vir ons Johannes die Doper gestuur. En Johannes die Doper het eerstens die mense kom leer om te doop in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees natuurlik. En dan 'n baie belangrike skrif wat ek vandag aan elkeen wil uitstippel is ek gaan net 'n voorbeeld vat, Markus 1 vers ja, laat ons kyk daar so vers 4 en 5. Ek gaan dit sommer lees, hoor wat sê die Here hierso. So het Johannes die Doper in die woestyn opgetree. Hy het verkondig, luister wat hy verkondig, bekeer julle en laat julle doop en God sal julle sondes vergewe. Alright, vers 5. Die hele landstreek van Judea en al die inwoners van Jerusalem het na hom toe gestroom. Nou my vraag vandag is, wat sê die Bybel, wat het hulle gedoen? Hulle het hulle sondes bely, al hulle sondes bely en is deur hom in die Jordaanrivier gedoop. So dit is hard en duidelik dat sonde belynis, dit is wat God die Vader vir ons kom leer deur Johannes die Doper wat op die einde van die dag die pad vir Jesus Christus kom gelyk maak het en natuurlik ons moet besef en weet dat Johannes die Doper glad nie wonderwerke gedoen nie, maar hy was 'n ongelooflike groot profeet wat deur die Here gestuur is. So hy het ons kom leer die vleeslike manier wat God verwag, die vleeslike manier. En toe Jesus Christus het gekom, hy doop nie met water nie, hy doop met die Heilige Gees. En die Vader het vir my geleer in my bediening, daar was altyd baie mense wat teenwigte en ons Christendom verdeeldheid saai en afgunstig is en probeer verdeeldheid skep. En die Here het vir my geleer dat kleindoop groot doop maak glad nie vir hom saakie, want dit is niks anders as die verbondsteken nie. Dit is die wil van God dat in elkeen wat in hom glo gedoop sal word. Maar op die einde van die dag het die Here my geleer dat, weet jy wat, hy is totaal en al in beheer oor wie die Heilige Gees van God hier buite ontvang. Ek kan jou as babaatjie 400 keer doop binne 'n kerk. Ek kan jou as groot persoon 400 keer doop binne 'n swembad. Dit maak nie saak nie. As dit nie God se wil is dat jy die Heilige Gees ontvang nie, gaan jy nie die Heilige Gees ontvang nie. Net omdat jy gedoop is, beteken glad nie jy die Heilige Gees van God ontvang nie. Nou gaan jy vir my sê, Koert, hoe kan ek so sê? Hoe waar kom ek daaraan? As jy kyk in Handelinge 8, Handelinge 8 was daar 'n man met die naam Simon, en hy het ook gelowig geraak, soos baie van ons, hy het ook gelowig geraak, hy was ook gedoop, maar hy het nooit die Heilige Gees van God ontvang nie. En die woord sê vir ons hard en duidelik in Handelinge 8, maar hoekom het hy die Heilige Gees nie ontvang nie? Want hy was totaal en al verstrik in sonde. Dit wat die Bybel ons leer. So wat die Here daar probeer sê is dat deur sonde dit soos 'n muur is tussen jou nie en die Here en jy God kan jou nie vul met sy Heilige Gees terwyl jy in sonde vasgevang is nie. Maar die Here kan nog steeds Dit is nie te sê God kan niks doen nie, want God kan enigiets doen. Hoekom? Want hy is God en hy is koning van die wêreld. Maar deur dit, daar was Simon en die Here vir my voorbeeld gegee van 'n man wat soos hulle sê, wat die Gees van God nie ontvang het nie, al het hy gedoop en al het hy gelowig geraak. En toe sê die Here vir my dat, soos ek vir julle gesê het, 'n mens kan klein doop, groot doop, ek kan jou 400 keer doop as jy klein is of wanneer jy groot is. Op die einde van die dag, God is in totale beheer oor wie, wanneer en hoe hy die Heilige Gees oor 'n persoon uitstort. En die dag toe die Here vir my spreek, wat hy vir my leiding gee in hierdie kanaal, toe gee hy vir my twee skrifte om dit wat ek bedien hier buite, wat ek vir mense leer om dit te staaf uit die Bybel uit. En die eerste skrif wat die Here vir my gegee het was Handelinge 10 vers 44 tot 48.
Handelinge 10 vers 44 tot 48, daar sal julle sien dat die Heilige Gees oor mense gekom het nog voordat hulle eers gedoop was. En dit het die Here, dit is die een kant wat die Here vir my, die een bewys wat die Here vir my gee, dat hy totaal en al die Gees van God oor iemand kan uitstort nog voor hy gedoop is. En die ander ene, die ander voorbeeld wat die Here vir my gee, was Handelinge 19 vers 1 tot 7. Daar sal julle sien dat Petrus by die mense kom en vir hulle vra, het julle die Heilige Gees ontvang, toe vra hulle maar wie is dit, hulle het nog nooit eers van hom gehoor nie. Daai mense was klaar gedoop gewees, maar hulle het nooit die Heilige Gees ontvang en toe het Petrus gebid tot die Vader, hulle die hande opgelê en hulle die Heilige Gees ontvang. En op daai voorbeeld wil die Here vir my geleer dat al is jy gedoop, op daai voorbeeld is die mense gedoop, maar hulle het nooit die Heilige Gees ontvang nie. So, God het vir my daai twee rigtings gewys en hy lei my na natuurlik, wanneer ons iemand bediening goeders, gee hy die leiding wat gebeur, want deur sonde kan verstrik, sonde kan die muur wees tussen jou en die Vader, dat jy nie stem van God kan hoor nie. Ek sê altyd, as jy God se stem nie kan hoor nie, is daar drie redes daarvoor, of jy het nooit die Heilige Gees ontvang nie, of jy so verstrik in sonde, dat dit 'n muur tussen jou en Vader bou, dat jy God se stem nie kan hoor nie, dat jy nie dat Satan verantwoordelik is deur jou sonde, het hy regte en jy kan God se stem, is soos 'n muur tussen jou en die Here. En dan punt nommer 3 is wanneer Satan kom soos 'n dief en daar soos 'n engel van die lig, soos 'n brulie op soek na iemand om te verslind, en hy kom steel jou seëninge weg en jy weet nie om dit op te eis nie, want niemand leer dit vir jou binne jou kerk of jou kerkinstansie of wat 'n mens dit ook al kan noem nie. So ek wil vandag vir jou sê, as jou stem stil is, nader tot God en hy sal homself laat vind. Ek dink my leiding wat ek vir julle gee, die leerstelling is hard en duidelik. Julle kan dit ook gaan verder self ondersoek doen daaroor. My raad aan elkeen wat vandag na hierdie video luister is, gaan vir bevryding by mense wat deur God geroep is om hierdie werk vir hom te doen. Dit is baie belangrik, ook staan op vir Jesus, sy bevryding is daagliks op staan op vir Jesus op die Facebookblad en dit is op WhatsApp ook beskikbaar, die brief wat die verskil tussen bevryding en mense wat bevryding ontvang het en mense wat nie bevryding ontvang het nie, uitstipuleer en dan die vier gedeeltes van deel 1, 2, 3 en 4 wat ons bevryding doen, of het nou oor Facebook is en of het oor WhatsApp is, God gee vir ons daai tipe voordele om vir mense te help, wat jy binne jou binnekamer, alleen in jou binnekamer, daai bevryding kan deurwerk in sondebelydenis. Bevryding is niks anders as sondebelydenis nie, en daar word sekere kanale wat suiwer en skoon gemaak word, en op die einde van die dag, dis nie ek wat jou vry maak nie, dis die Heilige Gees wat jou vry maak, is God se Gees wat jou totaal en al suiwer, siel, gees, vlees, verstand en hart, jou bonatuurlik suiwer van alle foute in jou lewe, maar jy moet eerstens opreg wees en die volle waarheid sal jou natuurlik vry maak. Onthou die woord sê, bekeer jou van al jou slegte dade, herken, belyn, distansieer van alle sondes in jou lewe en bewys jou bekeer met dade wat by jou bekering pas. Die volle waarheid sal jou as mens totaal en al vry maak. En dis hoekom staan op vir Jesus is daar om die by te staan wat daarvoor uitreik, wat vra, die woord sê ook vra en vir jou sal gehelp word. En dit wat die Here vir ons geseën het mee, daai wysheid het ek verniet ontvang, ek sal dit ook verniet uitdeel en die raad is daar, vir God is dit net ongelooflik belangrik dat die grond baie, baie goed voorberei sal word, voor die saad geplant word, en dis waar die brief inkom, wat is die verskil tussen mense wat bevryding ontvang het en mense wat nie bevryding ontvang het nie. Jy moet weet wat bekering is, jy moet weet dat jy jouself as 'n offer vir God gee, jy moet weet wat geloof is, wat gehoorsaamheid is, jy moet kan afsterf in jouself, jy moet in jou hart bereid wees om te sterf vir God se koninkryk. As jy daar is, is jy reg en jy moet jou oë gefokus op Jesus Christus, want Satan sal jou deur allerhande kanale aanval. Hy kan jou deur jou man, jou vrou, jou kinders, jou familie, jou vriende, jou werk, jou gesondheid, jou finansies, hy kan jou deur allerhande kanale aanval, maar jy moet dit kan identifiseer en sterk staan in geloof en God vertrou, dat in sy perfekte wil en tyd, dat hy jou sal deursien en vir jou die oorwinning sal gee oor die vyand hier buite.
voel altyd welkom te gesels en mag die Here se seën oor hierdie woord wees, oor hierdie saad wat geplant is. En ja, dis nie nodig dat ons so baie verskillende kerke is nie. Vir my gaan dit dat ons die kerke sal verenig, almal wat in Jesus Christus hom aanvaar as koning, verlosser en saligmaker, hom aanbid, dat ons hande sal vat, as dat ons sal verenig as 'n eenheid in die een liggaam van Christus, wat op die einde van die dag 'n geestelike liggaam is, dat ons op ons knie saam sal sak en tot die Heilige Gees sal roep om verlossing te bied aan die aanslagte van Satan in hierdie land, en wat hy ook deur goddelose mense manifesteer en ook maar verwoesting saai. Maar mag die Here se wil daaroor wees. Dankie vir almal se tyd. Dankie dat julle luister, en vir almal se liefde en ondersteuning. Vrede daar vir julle. Amen. Goeiemôre. Ek wil net graag vandag met julle gesels. 'N vroutjie het met my kontak gemaak wat sy by my wil gehoor het dat